Goeiedag, my naam is Louis Rousseau en ek is 'n portefeuljebestuurder by AdviceWorks Private Client Securities. Ek wil graag in die loop van die volgende 15 minute of wat met u gesels oor die coronavirus pandemie en die impak wat dit het op die internasionale ekonomie en beleggingsmarkte. Ek sal ook met u gedagtes deel oor hoe AdviceWorks die pad vorentoe sien. Die tweede COVID-golf het die bevolking van Indië getraumatiseer. Die aantal nieuwe gevallen wat dagelijks aangemeld wordt is nu bijna 400.000 en die dagelijkse dodetal bijna 4.000. Hospitale word oorstroom met dodelijke siek patiënte en daar is onvoldoende ventileerders, suurstof en medische voorraad. Met crematie, wat een geloofsritueel onder Hindoes is, werk crematoriums oortyd. Baie plekke is daar een tekort aan hout en families word dikwijls aangesê om hulle eie hout te bring indien hulle geliefdes veras wil hê. Teen donderdag nag is daar wereldwijd meer as 151 miljoen COVID-19 infecties aangemeld en meer as 3,2 miljoen mense het nou aan die virus beswyk. Amerika bly die swaarste getref met meer as 33 miljoen infecties en meer as 589.000 sterftes. Indië, Brasilië, Frankryk en Rusland maak nou die rest van die top 5 op, en Suid-Afrika is steeds in die 20ste posisie in termen van die meeste opgetekende gevalle. Daar is donderdag wereldwijd bykans 900.000 nuwe COVID-19 gevalle aangemeld, waarvan bijna die helfte in Indië was. Kenners waarsku echter dat die Indiese syfer heel moontlik 'n ondertelling is, aangesien die landse toetskapasiteit tans oorweldig is deur die aantal nuwe gevalle. Baie lande wat erg deurgeloop het onder die virus, het sedert my vorige aanbieding daarin geslaag om die verspreiding daarvan te bekamp. Wat kommerwekkend is, is bewyse dat daar nuwe variante aan die ontstaan is met immuniteit teen die bestaande entstowwe, en ook aanduidings dat die siekte weer bezig is om hande uit te ruk in lande waar het voorheen onder beheer was, soos Japan, Iran en Canada. Sedert die begin van april het die dagelikse COVID-dodetal stelselmatig begin styg, van omtrent 10.000 gevalle per dag tot meer as 15.000 op donderdag. Soos verwag kon word, was bijna 1/4 van die sterftes hierdie week in Indië, en hierdie syfer moet waarskynlik ook beskou word as 'n ondertelling, gegewe dat baie slagoffers by die huis sterf en daar veras word. Die situasie in Iran is ook 'n bron van kommer, aangesien die land se gesondheidsorgstelsel deur dekades van sanksies ondermyn is en dat die fokus van huidige internasionale hulppogings op Indië gevestig is. Baie van die aanvanklike inentings teen die COVID-19 virus het die Pfizer en Moderna 2 dosis entstowwe gebruik en daar is dus 'n groot verskil tussen die aantal dosisse toegedien en die getal mense wat ten volle ingeënt is. Hierdie diagram bied detail oor beide stelle data. Ongelukkig verskaf China nie inligting oor hoeveel mense ten volle ingeënt is nie, bloot hoeveel dosisse toegedien is. China het nou meer dosisse entstof toegedien as enige ander land, 236 miljoen, maar gegewe sy bevolking van meer as 1,4 miljard mense, verteenwoordig dit maar omtrent 7% van die bevolking. In die VSA is die syfers 232 miljoen en 97 miljoen onderskeidelik. 'N besondere bron van kommer is die feit dat ofskoon Indië die wêreldse grootste vervaardiger en uitvoerder van entstowwe is, slegs omtrent 24 miljoen Indiërs, of 1,7% van die bevolking, tans ten volle ingeënt is. Oxford Economics voorspel dat die heropwelling van COVID-19 daartoe gaan lei dat Indië se BBP vanjaar met 2% minder gaan groei as die 12,5% voorspel deur die Internasionale Monetaire Fonds. Sake en verbruikersvertroue is beide besig om te styg in die meeste groot ekonomieë en die Amerikaanse Federale Reserveraad hou voet by stuk dat inflasie net 'n tydelike probleem gaan wees. President Biden het Amerika daartoe verbind
om sy koolsuurgasemissies met die helft te verminder teen 2030 en die Britse ekonomie is besig om vinnig te groei. Die VN se voedsel- en landbouorganisasie rapporteer dat voedselpryse nog steeds vinnig aan die styg is en buitenlandse toeskouwers gaan waarschijnlijk niet toegelaat worden bij die Olympische Spelen in Tokio nie. Intussen het die wereldwijde tekort aan microskyfies van die motorbedrijf na persoonlijke toestellen en huishoudelijke apparaat verspreid. Die saamgestelde aankoopbestuurdersindekse vir die VSA, Brittanje en die Eurozone het al drie opwaarts geneig in april, met die lesing vir die VSA, dus die donkerblauwe lijn, die meest positieve op 62. Brittanje's lesing van 60, die groen lijn, was in een kort kopie achter in die tweede plek, terwijl Europa's lesing, verteenwoordig dier die lichtblauwe lijn, een meer gedempte 54 was. Dit weerspiel waarschijnlijk die relatieve succes van die drie economische blokken in hulle strijd tegen die COVID-virus, met die Eurozone wat zwakker vaar as sy twee ewekneeën. Amerika's massieve handelstekort relatief tot China het in februari gestyg tot om en by 640 miljard dollar, toe Amerikaanse uitvoere na China, die donkerblauwe lijn, met slechts 3% jaar op jaar gegroei het, terwijl Chinese uitvoere na die VSA, die rooi lijn, toegeneem het met een enorme 13%. Alhoewel die Biden-administratie tot dusver meer diplomatisch teenoor die Chinese was as die Trump-span, is hierdie wanbalans waarschijnlijk een rede tot toekomstige spanning tussen die twee supermoonthede. Ofskoon China die wereldse vierde grootste producent van sojaboontjies is na Brazilië, die VSA en Argentinië, is die landse binnenlandse vraag na soja, beide as een voedsel en dierenvoer, so groot, dat China meeste van sy jaarlikse verbruik van om en by 100 miljoen ton moet invoer. China gee voorkeur aan invoere van sy BRICS-venoot Brazilië, maar weens swak weer is die Braziliaanse oes van jaar vertraag, en dit het daartoe gelei dat die Chinese meer soja uit die VSA moes invoer. Die waarde van die sojaboontjies wat in maart uit Amerika na China uitgevoer is, was om en by 3,93 miljard dollar, die derde hoogste maandelikse totaal in die geskiedenis. Die hoofrede hoekom die Chinese so 'n groot behoefte aan sojaboontjies het, is die heropbou van die landse varkbevolking, wat 'n paar jaar gelede deur Afrika varkgriep uitgewis is. Dit was een relatieve stil week op wereldmarkte, maar die S&P 500 het desniettenstaande daarin geslaag om nog een nieuwe hoogtepunt te bereik. Omtrent die helfte van die maatskappye in die indeks het tot op hede resultate gerapporteer en vooral technologie resultate was uitstekend. Die mark is in twee geskeer tussen kommer oor die moontlikheid van hoër belasting en die geruststellende geleide uit die Federale Reserveraad. Opbrengskoerse op staatseffekte is weer aan die styg, maar die dollar is besig om te verswak. Dalende aanvraag uit Indië, die wereldse derde grootste verbruiker, hou die olieprys terug, maar koper- en staalpryse is nog steeds aan die styg. Tesla's spekulasie met Bitcoin het tot op hede vir Elon Musk omtrent 100 miljoen dollar se wins gemaak. Ten spyte van die uiterste elende wat die tweede COVID-golf in Indië veroorsaak, was Mumbai's Sensex die toppresterende groot indeks hierdie week en Korea's Kospi die swakste. Taiwan baat nog steeds by die wereldse onversadigbare aanvraag vir sy microskyfies, maar die Nikkei in Tokio het 'n swak maand beleef. Taiwan's hoofindeks het nou die JSE top 40 agtergelos in die stryd vir die beste presteerder vir die jaar tot op datum, met China's A50 die swakste presterende indeks. Oor die afgelope 12 maande was die Russell 2000 en die Hang Seng onderskeidelik die top en swakste presterende indekse en oor 3 jaar die Nasdaq en die FTSE 100.
Op kommoditeitsmarkte het nikkel hierdie week uitgestaan, tesame met die minder bekende rhodium. Olie, yster, erts en koper het ook goeie weke beleef, aangezien optimisme oor ekonomiese uitbreiding oorals aan die toeneem is. Vir die afgelope maand was ystererts en kobalt die top en swakste presterende industriële kommoditeite en vir die jaar tot op hede lithium en goud onderskeidelik. Goud word al vir baie jare beskou as 'n verskansing teen inflasie en onsekerheid. Die huidige klimaat is op die oog af ideaal vir 'n goudbulmark. Vrese oor inflasie gekombineer met redelike los monetaire beleid, fiskale stimulus, 'n swak VSA dollar en geopolitieke spanning. Desniettenstaande was die goudprys die afgelope paar maande op die agtervoet, moontlik omdat alternatiewe verskansers soos kriptogeldeenhede die oog van beleggers gevang het. Moet egter nie verbaas wees as hoër as verwagte inflasie in die komende maande lei tot 'n stewige stygging in die goudprys nie. Die Internasionale Monetaire Fonds verwag dat die wêreldekonomie vanjaar die sterkste in dekades gaan groei. Dit wil voorkom asof die COVID-pandemie minder langtermyn strukturele skade aangerig het as wat voorheen vermoed is, en dit is te gou om te kan sê of die huidige herstelproses volgehou gaan word oor die langtermyn en of het bloot 'n reaksie was op massiewe stimulus. Inflasionêre druk is aan die toeneem, maar dit behoort te bedaar na mate die ekonomie normaliseer. Inflasie sal waarskynlik in meeste ontwikkelde markte gemiddeld hoër wees as in die afgelope dekade, maar dit sal waarskynlik nie hande uitruk nie. Sentrale banke sal waarskynlik rentekoerse moet begin verhoog vroeër as wat hulle bereid is om tans te erken, maar later as wat die effekte mark inprys. Selfs indien inflasie hardnekkig is, is daar perke aan hoe ver effekte opbrengskoerse kan styg in 'n wêreld met surplus besparings. Dit is belangrik om daarop te let dat die herwaardering van aandelebeurse na die pandemie nou waarskynlik agter ons is en dat toekomstige opbrengste sal afhang van verdienste groei. Die omgewing bly positief vir risikobates, maar die vooruitsig is dat verskillende markte waarskynlik vorentoe die beste gaan presteer en dat verskillende sektore gaan uitpresteer. Ons bly positief oor buitelandse aandele en verwag 'n stelselmatige rotasie uit tegnologie na meer sikliese sektore en uit grootmaatskappye na middelslagmaatskappye. Ons dink daar is potensiaal vir ontleikende markte om beter te vaar as ontwikkelde markte, die ooste beter as die weste en Europa beter as die VSA. Die grootste risiko is dat opbrengskoerse op staatseffekte die hoogte inskiet. Ons bly negatief oor vaste rentebeleggings omdat reële opbrengskoerse so swak is en ons bly bekommerd oor inflasie. Ons is neutraal oor buitelandse genoteerde eiendom. Hulle bied beter waarde as suiwer aandele en hulle opbrengskoerse is hoër as die van staatseffekte. President Cyril Ramaphosa het hierdie week voor die Zondo-kommissie van ondersoek na staatskaping getuig in sy hoedanigheid as leier van die ANC. Ofskoon hy ontwykend was oor hoekom die ANC nie meer gedoen het om korrupsie te beveg en staatskaping te verhoed nie, het die president tot sy krediet wel erken dat staatskaping 'n realiteit is en dat leiers en lede van die ANC daarby betrokke was. Hy het die party gedistansieer van die aksies van lede wat betrokke was in staatskaping en onderneem om dissiplinêre prosedures in te stel teen diegene wat skuldig bevind word aan wangedrag. Hy het egter geweier om toe te gee dat sy party inherënt korrup is. Nog 46 mense is donderdag aan COVID-19 oorlede in Suid-Afrika, wat die totale dodetol tot op hede op 54.331 te staan bring. Byna 1.6 miljoen Suid-Afrikaners het nou positief getoets vir die koronavirus en bykans 308.000 mense, hoofsaaklik in die gesondheidssektor,
is ingeënt nadat die regering sy opskorting van die inentingsprogram opgehef het. Gauteng het die meeste gerapporteerde infecties met 423.000 en die Wes en Ooskaap het albei om en by 11.600 sterftes gelei. KwaZulu-Natal, die Noordkaap en die Vrystaat het tans die meeste actieve gevalle. Hierdie week het die vooraanstaande epidemioloog professor Salim Abdul Karim gewaarsku dat die land om moet voorberei op 'n derde COVID-golf hierdie winter. Die regering en openbare sektor vakbonde is nog steeds haaks oor salarisse en lone en Afriforum en Solidariteit het hierdie week suksesvolle interdik verkry teen die Toerisme Gelykheidsfonds wat na hulle mening diskrimineer teen minderhede. Suid-Afrika se standaarde van regering word tans as vierde beste in Afrika geag en Brittanje het die Gupta-broers en hulle geld toegang tot die land verbied. 'N rekord rooibosoes het ongelukkig gelei tot 'n ineenstorting van die prys daarvan en mango kan weer vlieg nadat hy party van sy skuld aan die lughawemaatskappy afbetaal het. En laaste maar nie die minste nie, het die minister van sport vrede gemaak met Cricket Suid-Afrika. Werkloosheid is lank reeds een van Suid-Afrika se ernstigste probleme. 'N onlangse studie het bevind dat Suid-Afrika amptelik die wêreld se ergste werkloosheid beleef met byna 33% van die bevolking werkloos. Nog meer kommerwekkend is dat jeugwerkloosheid tans byna 2/3 van alle jong Suid-Afrikaners affekteer. Interessant genoeg is werkloosheid hoegenaamd nie net 'n derde wêreldse probleem nie. Mediterrane lande soos Spanje, Griekeland en Turkye het algemene werkloosheidssyfers van heelwat meer as 10% en Europa het oor die algemeen 'n groot probleem met jeugwerkloosheid. Nie alleen het Spanje, Griekeland en Italië koerse ver bo 30% nie, maar selfs ryk Noord-Europese lande soos Swede op 24% en Frankryk op 19% het miljoene werklose en gefrustreerde jong mense. Hopelik sal die rekordhoë brandstofpryse van die afgelope tyd nie permanente instellings word nie. Die prys van Brent ru-olie in randterme, die donkerblou lyn, is tans ver bo sy langtermyn gemiddeld en die onlangse skerp stygings in wêreldoliepryse is waarskynlik byna iets van die verlede. Met die rand wat stewig is op buitelandse valutamarkte, is daar 'n goeie kans dat petrol en diesel inderdaad iets wat goedkoper kan word in die maande wat voorlê. Indien wel, sal dit 'n positiewe uitwerking hê op verbruikersprysinflasie. Een van die nasionale tesourie se grootste kopsere is die grootte van die openbare sektor salarisrekening. Suid-Afrika spandeer tans bykans 15% van sy bruto binnelandse produk op die salarisse en voordele van staatsamptenare, bykans die helfte meer as die OECD gemiddelde van 10.2%. Slegs ryk Denemarke en Noorweë met hulle kragtige belastingbasisse spandeer proporsioneel meer en reuse ekonomieë soos die VSA en Duitsland spandeer beide minder as 10% van hulle BBP's op hulle openbare sektore. Suid-Afrikaners moet hulle self regmaak vir 'n nuwe ronde van beerdkrag gedurende die komende wintermaande. Ofskoon Eskom so pas 'n program van instandhouding en opgradering van kragstasies voltooi het, het die aanvraag na elektrisiteit, die pink stippellyn, in onlangse maande gestyg en is dit nou terug op die vlakke wat beleef is gedurende die herfs van 2018, dis die pink vaste lyn, in 2019, die persvaste lyn. Baie van Eskom se kragopwekkers ly nog steeds onder ongeskeduleerde onderbrekings en alhoewel onafhanklike kragprodusente gekontrakteer is om addisionele kapasiteit te verskaf, sal dit eers 'n werklikheid word vanaf Augustus 2022. Die JSE het die week marginaal hoër afgesluit
met slechts die financiële index wat beduidend gestyg het. Opbrengskoerse op staatseffekte het ietwat gestyg en die rand het sterk gestaan teen die VSA dollar op valutamarkte. Suid-Afrikaanse lugdiens het aangekondig dat het beplan om bykans die helfte van sy tegniese personeel af te lê en Vodacom en MTN kompeteer vir selfoonnetwerklisensies in Ethiopië. Pepkor verwag sterk halfjaar resultate en sy Europese sustermaatskappy is op die punt om op die Poolse aandelebeurs te noteer. Buitenlandse beleggers was verlede week netto aankopers van Suid-Afrikaanse aandele en netto verkopers van Suid-Afrikaanse staatseffekte. Die JSE het 'n invloei van om en by 70 miljoen rand beleef, terwyl bykans 5.7 miljard rand uit die effekte mark gevloei het. Vir die jaar tot op hede was daar 'n netto uitvloei van net meer as 8 miljard rand uit die aandele mark en meer as 35 miljoen rand uit die effekte mark. Een van die sleuteldeterminante van Suid-Afrika se ekonomiese welstand in die loop van hierdie jaar is die wisselkoers van die rand. Omdat die waarde van ons geldeenheid beide die koste van sleutelinvoere en die kompeterendheid van sleuteluitvoere bepaal, kan die belangrikheid hiervan nie oorskat word nie. 'n Onlangse studie deur Absa het bevind dat meeste kenners, verteenwoordig deur die pink lyn, verwag dat die rand teen min of meer R15 per dollar gaan verhandel vir die volgende 12 maande. Ander vooruitskattings daarenteen het die rand so sterk as R14 per dollar en seker is ook so hoog as R17.50 per dollar. Absa self daarenteen, verteenwoordig deur die rooi lyn, voorsien dat die plaaslike geldeenheid geleidelik gaan verswak na mate die verwagte ekonomiese opswaai gaan lei tot 'n hoër geneigtheid tot invoere en dat die rand gaan opeindig teen omtrent R15.50 per dollar teen die einde van die eerste kwartaal van 2022. Suid-Afrikaners is met reg trots op die kwaliteit van plaaslik geproduseerde wyn. Ons wyne bied ook uitstekende waarde vir geld danksy ons relatiewe goedkoop arbeid. Ten spyte van hierdie voordele verdien Suid-Afrika aansienlik minder uit wyneuitvoere as ander nuwe wêreldse wynprodusente soos die VSA, Chile, Australië en Nieu-Seeland. Frankryk is by verre die wêreldse grootste wyneuitvoerder, gevolg deur Italië, Spanje, Australië en Chile. Aangesien kwaliteit en waarde vir geld aan ons kant is, behoort die bemarking van ons wyne derhalwe te verbeter as 'n saak van dringendheid. Ofskoon pryse op die Johannesburgse beurs reeds skerp gestyg het vanjaar, glo ons dat die mark nog steeds waarde bied en glo ons verder dat die vooruitsigte vir maatskappyverdienste groei belovend lyk. Die opbrengs op staatseffekte bly aantreklik, maar ons is nie blind vir die risiko's vir die staatse finansies nie. Ons bly weg van genoteerde eiendom en beskou kontant bloot as 'n likwiditeitshulpmiddel weens die lae rentekoers wat dit aanbied. Wat bateallokasie oor hoofs betref, bly buitelandse aandele ons voorkeur bateklas. Ons is stelselmatig besig om ons blootstelling aan Suid-Afrikaanse aandele te verhoog en bly neutraal oor buitelandse genoteerde eiendom. Ons vermy plaaslike eiendom en buitelandse effekte, maar vind steeds plaaslike effekte aantreklik. Baie dankie vir die tyd en geduld. Ek hoop dat die inhoud van hierdie aanbieding vir u van waarde was en vir u stof tot nadenke gebied het. Indien u verdere vrae het, moenie huiwer om u AdviceWorks finansiële adviseur te kontak nie of vir my by my kontakbesonderhede soos hier vertoon. 'n Lekker dag verder en 'n goeie naweek vir julle almal.